Kobus Burger, besigheidsbestuurder van SGS Envirocrop. Ons vorm deel van die Agrispan Global van SGS. Okay, die doel van die meganiese boor is in die eerste plek om 'n bietjie kapasiteit te skep, omrede jy gespesialiseerde grondkundiges nodig het om die grond te klas. So wanneer 'n boer 'n behoefte het om 'n detail grondkaart op te stel, waar hulle deesdae dit gebruik vir varierende kunsmis en plantestand, stuur ons hierdie bore uit. Dit is 'n proses wat veronderstel is om eenmalig gedoen te word. Die diepte wat ons met die bore slaan is so tot 4 meter indien die grond dit toelaat, sodat ons verstaan die totale hoeveelheid water wat daai profiel kan stoor, veral vir die westelike dele van die land. Oostelike dele van die land, ja, gaan dit meer oor die diepte van die grond. Ons het so wat kapasiteit betref, so 4 van die meganiese bore. So hier kom 'n onversteurde grondprofiel hier by die kantoor aan, waar ons dan grondkundiges met ten minste 10 jaar plus ondervinding gebruik, wanneer ons die grondklassifikasie doen. As die buise van die veld afkom, word hulle in hierdie rakke gepak, volgens kliënt en volgens verskillende lande wat geboor is. Dan het ons nou lemme waarmee ons dit oopsny. So ons gebruik gewoonlik hierdie troffeltjie, want ons om net gelyk kry vir die oog. So ek sit basies nou hier met my boogrond. Hier is 'n klei-inhoud van 12-15%. Dan sit ek met my tweede horison hierso. So as jy nie seker is of dit geelbruin is, sê nou maar 'n grondeienskap wat belangrik is, of 'n E-horison of 'n rooibruin nie, want dis die tipe kleurboeke wat ons gebruik om dan die verskillende kleure te toets. En dan wat ons doen, ons gooi nou basies die kleure op die kleurboek en jy gaan kyk presies waar die verskillende kleure pas. Nou, hierdie grond het klaar 'n naam, hy het 'n boogrond wat ons 'n ortiese A noem op 'n E-horison, besagte plintiet. So hierdie is 'n longlands grondtipe. Ek dink die belangrikste punt om mee te begin is al die dienste wat ons aanbied is onafhanklik van die insetbedryf. In ons arsenaal van dienste sit ons met ons eie grondlaboratorium wat draaityd en als bespoedig, en dis een van die grootste laboratoriums in Suid-Afrika, gesetel in Stellenbosch. Rondom die presisiedienste doen ons grondontledings. Dan soos julle vandag hier gesien het, by hierdie meganiese boor lewer ons grondklassifikasiedienste. En dan dink ek waar ons baie sterk staan in die mark is met ons uitsonderlike span begeesterde landboukundiges wat landwyd dienste lewer. So dit is in kort, dink ek, wat vir die boere die meeste waarde toevoeg, kom maar van die landboukundige kant af. Hulle word natuurlik geondersteun deur 'n baie sterk GIS span wat in SGS voorkom, en omdat ons 'n internasionale maatskappy is, sit ons met landboukundiges wêreldwyd met wie ons kan klankbord. Ons nooi julle uit om asseblief ons Nampo-stalletjie by te woon, waar jy kan kom gesels met 'n landboukundige oor al jou behoeftes. Dit is D17B. So ons is heel week daar en ons sien uit daarna om jou te ontmoet.